My daaglikse grimering is onderlaag mascara, eyeliner, lipstiftie. So vinnig as moontlik uit die huis uit vir die dag. So ek sal graag wil meer tegniek hê om sê my oë te beklemtoon of my wange of net bietjie meer te leer van make-up. Ek is alreeds klaar met 'n bietjie basiese grimering, so nou wil ek vir jou wys hoe om die groen van jou oë nog groener te kry. As jy beginner is en wil leer om oogskadu perfek aan te wend, plak dan kleeflint van die hoekie van jou oog tot by die hoekie van jou wenkbrou. Bruin en groen oogskadu kom tot sy reg met 'n mosgroen oogskadu. Wend dus die ligste skakering van die Green Deo oogskadu oor jou hele boonste ooglid om enige tekens van moegheid weg te kamoufleer. Die donker skakering van die Groen Deo oogskadu wend jy eers net op jou boonste ooglid so donker en dramaties soos jy daarvan hou. Dieselfde donker oogskadu kan jy ook aan die onderste ooglid aanstip om die oë mooi te definieer. Die kleeflint het in hierdie geval gedien as 'n stensel. So as ons nou die kleeflint aftrek, sit jy met perfek aangewende oogskadu. Ek hou daarvan om groen oogskadu te kombineer met my pers gel oogpotlood. Eerstens trek ek 'n lyn op die boonste ooglid. En dan neem jy jou vinger en versprei net die lyntjie so effentjies om dit te versag. As dit 'n gel formule oogpotlood is, kan jy ook die oog se waterlyn in die binnekant omlyn, want dit is hypoallergenies. As jy dun en fyn hare het, het jy waarskynlik ook dun en fyn wimpers wat jy baie vinnig dikker en langer kan laat lyk met behulp van die Super Lash mascara wat beide water en smeerbestand is. Jy is baie gelukkig as jy soggens wakker word en jy kry onmiddellik komplimente. As jy 10 ure later nog steeds komplimente wil kry, seël dan vroegdag jou grimering met die mooiste siel grimeerselaar.